Goeiemôre, Suid-Afrika. Vanmôre wil ons u groet in die naam van Jesus Christus. Wat 'n voorreg is dit vanmôre om die woord aan u te bedien. Vanmôre wil ek praat met u dat kies die lewe. Vanmôre is dit baie belangrik dat ons die lewe moet kies, die lewe naamlik Jesus Christus. Ons lees vanmôre in Eksodus 14 vanaf vers 14. Die Here sal vir julle stry en julle moet stil wees. Ons moet vanmôre stil wees en erken dat daar 'n God is in ons lewens. Hy wil hê ons moet stil wees en hom aan sy woord vanmôre vat, dat hy is die God wie vir ons sal stry. Wees vanmôre stil en weet dat daar 'n God is wat vir u sal veg en wat vir u sal instry. Die Here is vanmôre daar in u midde in om vir u te help, om u te by te staan in die moeilike omstandighede. Dis hoekom wil ons vanmôre vir u aanmaan om vir u vanmôre te sê dat wees stil en weet vanmôre dat hy die God is. Hy is die God wie elke battles van jou sal fight vanmôre. Wees net stil vanmôre en weet dat hy is jou God en hy sal vir jou deurkom. Mag die Here vanmôre vir julle seën en wees dat julle sal moet stil wees. Kom ons bid saam. Vader wat in die hemel is, ons wil vanmôre ons stil wees. Wees met ons in Jesus wonderlike naam, met eer en danksegging. Amen.